Elmi, Geesfees 2025 was 'n reuse sukses geweest. Julle het nou gedurende hierdie week het julle die terugblik funksie gehou waar al die hoofborge betrokke was en teenwoordig was, en ek moet sê ek was uit die veld geslaan en mense het geweet dit was 'n groot sukses, maar dit wat julle daar vir ons gewys het en vertel het van die suksesse het my asem weggeslaan. Gee vir ons 'n bietjie inligting vir die kykers, asseblief. Yes, Fanie, baie dankie dat julle vandag hier so is. Ek moet sê hierdie jaar voel ons baie verlig en opgewonde oor die suksesse van die Geesfees. Nie net het ons stel dit ons in staat om 'n kapitale terugploeg te doen in ons Potch gemeenskap nie, maar ons het baie goeie suksesstories. Ons het kunstenaars wat vir die eerste keer op 'n groot verhoog opgetree het, geleentheid gehad het in ons ATKV sangkompetisie, en van daar af het baie van hierdie kunstenaars al by Aardklop gaan sing. Hulle het hierso by Koöperasie al opgetree en ek kan hulle met 'n blymoedige hart aanbeveel vir enige iemand wat 'n kunstenaar vir 'n funksie nodig het. Ons het die dienssentrum wat omtrent uitverkoop het met curry en rys en hulle wel baie gewilde pannekoeke. Daar was nog uitstallers wat uitverkoop het altyd in die Saterdagmiddag 2 uur. Dit was 'n ongelooflike fees. Dit was baie, baie lekker. Ons het reeds begin al met ons terugploeg. Ons het al die N12 bietjie begin skoonmaak. Ons is baie dankbaar vir die reën wat nou al begin kom het, maar dit beteken die gras groei vinniger, so ons moet meer gereeld skoonmaak en regmaak. Maar nee, hierdie jaar se fees was 'n ongelooflike ervaring en ons voel nou baie opgewonde vir die jaar wat kom. My ervaring van Geesfees, ek was as persoon in my persoonlike hoedanigheid al by al julle feeste gewees, maar vanjaar vir die eerste keer as 'n verteenwoordiger van Boer Media. En dit was vir my heerlik om tussen die stalletjies te kan rondbeweeg en met opkomende besigheidsmanne en vroue te kan gesels en te help om hulle besighede daar buite te sit en om die klandisie in te nooi, feesgangers in te nooi. Soos jy weet, dis Boer Media se passie om te kyk na kultuur en na gesinsverhoudings en verbande wat gebou moet word. Wat vir my wonderlik was gedurende hierdie Geesfees, is die feit dat almal so rustig voel. Die kindertjies hardloop en speel. Mamma en pappa hoef nie noodwendig altyd 'n oogie op hulle te hou nie en daar's iets te doen vir almal. Wat het julle in gedagte vir Geesfees 2026? Is daar groot veranderinge wat gaan plaasvind of gaan ons net bou op hierdie sukses wat julle tot nou toe behaal het? Fanie, vir myself as 'n ma, dink ek benader ek enige funksie of geleentheid met 'n mamma hart. Die grootste kompliment vir ons by die Geesfees is dat dit 'n familiefees is, 'n gemeenskapsfees is en dat die kinders so veilig is en so welkom is. Daar's kinders wat tot heel voor by die verhoog kan kom as Tannie Juanita opgetree het en kan saam sing uit volle bors, en dit is nie 'n vertrapping of 'n verstoting daar nie, want dit is die lekkerste van die fees. Ons gaan definitief voortbou. Ek dink elke jaar leer mens iets. Mens doen 'n terugflits om te sê wat kon ons anders te doen of wat moet ons beter doen of wat moet ons praat van 'n triple S beginsel, die stop, stick, start. Wat moet ons stop? Wat moet ons by stick en wat moet ons nuut begin? So ek dink hierdie jaar se Geesfees en die afgelope 4 jaar se Geesfeeste het vir ons die fondasie gelê om nog voort te bou. Daar's 'n klein bietjie veranderinge wat ons nog wil aanbring. Ons wil nog bietjie meer fokus op die kinders plaas en die kinders se aktiwiteite. Met ons funksie wat verby is, het ons ook die plaaslike skoolhoofde uitgenooi om te sê, kom na ons fees toe, kom sien wat ons doen. Ons wil graag die skole betrokke kry. Ons wil julle leerders nooi om te kan kom en ons wil ook vir julle geleenthede skep om fondsinsamelings te doen tydens die Geesfees. Hetsy dit is om worsbroodjies of so te kan verkoop om daai finansiële las wat baie keer by sportspanne byvoorbeeld lê, te kan help dek. So ons gaan nog meer fokus op die kinders plaas. Ons het baie, baie voorstelle al gekry om te sê, wil ons nie bietjie rides hê of so ietsie. So ons is in die beplanning en ek dink volgende jaar se Geesfees gaan definitief nog groter en nog beter wees. Ek sien baie daarna uit en wat vir my wonderlik is, Geesfees is 'n fees met sy eie identiteit. Ja, dit is goed om kunstenaars te hê wat kom optree, maar die gees van familie wees, van gemeenskap wees, van hande vat sonder om bakkant te staan, van terugploeg sonder om 'n dankie te verwag, al kom dit van self. Dit is vir my wonderlik. 'n Laaste woord van jou kant af vir die kykers daar buite, die Potchefstromers en Noordwesters in die res van Suid-Afrika wat nog nie by Geesfees was nie en wat definitief daardie datum solank moet aanteken in hulle kalender. So wat ons graag vir die kykers wil sê, is hier agter my is volgende jaar se datums, 28 en 29 Augustus. Ons is reeds besig met die beplanning van volgende jaar se fees. En julle hoor dit hier eerste, die hoofborge by die funksie het dit gehoor. Ons sosiale media weet dit ook nog nie. Maar twee van ons kunstenaars is al reeds vas en ons is bitter opgewonde dat Rian Benadi en Appel gaan deel vorm van 2026 se Geesfees en daarvoor is ons verskriklik opgewonde. Ons nooi die Potchefstroom gemeenskap uit, raak by ons betrokke, word deel. Ons deel op 'n gereelde basis ons projekte wat ons aanpak. Ons pak dit aan nie om, soos julle sê, die faam daarvoor te kry nie, maar om te help. En as daar iets is wat mens kan doen om te help, al is dit 'n uur wat jy afstaan en saam met ons papiere optel, asseblief doen dit. As jy ekstra plante in jou tuin het, moet dit nie weggooi nie. Kom skenk dit vir ons. Ons plant dit hier op die middelmanne en ons maak skoon. So asseblief hou ons sosiale media dop, hou Boer Media dop en ons sien julle dan in 2026 vir die grootste Geesfees nog. Geesfees 2026. Dit is 'n geesfees met identiteit. Dit is 'n fees waar jy jouself kan wees. Julle as 'n gesin die dag kan kom geniet en uitleef wie en wat julle is. Ons sien julle daar. Hou Meerkat se blaaie ook dop. Ons is baie opgewonde hieroor. Wees jouself en ons sien julle by Geesfees 2026.